Moenie bang wees nie. Dit is wat die Here vandag vir jou wil sê. Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en wil jou help. Ek hou jou vas met my reddende regterhand. Wat ontstel jou? Waarvoor is jy bang? Ons word bang wanneer moeilikhede op ons toesak. Ons word soms bang wanneer ons slegte nuus ontvang. Ons vrees soms mislukking, moontlik die toekoms. Maar die Here kom vandag in sy liefde en hy sê, moet jou nie ontstel nie. Ek gaan jou sterk maak. Ek gaan jou vashou. Jesaja 43 vers 2 sê, wanneer jy deur diep water gaan, sal ek by jou wees. Wanneer jy deur riviere gaan, sal hulle jou nie wegspoel nie. Wanneer jy deur vuur stap, sal jy nie verbrand nie. Die vlamme sal jou nie verteer nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Daarom moenie bang wees nie, want ek is by jou. Wat 'n wonderlike belofte vir jou vandag, as daar iets is waarvoor jy bang is. Plaas jou lewe in God se hande. Sy hande is vol genade, vol barmhartigheid. Hy is bewus van alles waardeur jy gaan. Hy gaan vir jou help. Kom ons bid nou saam. Dankie Hemelse Vader vir hierdie vertroostende woorde, hierdie groot belofte dat hierdie rivier sal my nie oorstroom nie. Hierdie vlamme sal my nie verbrand nie. Ek sal veilig en ongedeerd deurkom, want die Here sal my deurdra. En nou Here, plaas ek my totale lewe en al my omstandighede opnuut in U hande, wetende die Here se vrede gaan my lei. Hy gaan vir my krag gee. Die Here is my helper in hierdie oomblik van nood. Hy is my voorsiener en my redder. Ons sal dan nie bang wees nie. Ons sal bly hoop, bly glo. Die Here help ons. In Jesus naam bid ek dit.